Romeine 6 vers 18 sê en vrygemaak van die sonde het julle diensbaar geword aan die geregtigheid. Is jy gered, maar leef jy steeds asof jy nie vry is nie? Baie mense leef onder die beheer van ander mense se opinies, se tradisies of godsdienstige reëls, selfs reëls wat nie werklik in die woord van God gevind word nie. Dit is belangrik om alles wat ons glo en doen aan God se woord te toets. As iets nie met die waarheid in die skrif ooreenstem nie, moet ons dit loslaat. Ons vryheid en ons verhouding met God is nie gebou op mensgemaakte voorskrifte nie, maar op die voltooide werk van Jesus Christus. As menslike reëls en prestasies ons kon red, sou Jesus se offer aan die kruis onnodig gewees het. Kyk na die kruis. Die kruis bevry jou van die las om jou waarde voor God deur jou eie poging te probeer verdien. Dit vee jou verlede uit en dit gee jou 'n toekoms vol hoop, genade en belofte. Jy het nie nog 'n lys reëls nodig om God se liefde te verdien nie. Jy het Jesus Christus nodig. Deur sy bloed word ons vergewe, herstel en vrygemaak van die kettinge van die sonde, skuld en veroordeling. Miskien dra jy vandag nog die gewig van jou verlede. Miskien is jy bang vir wat die toekoms inhou. Miskien sukkel jy om jouself te vergewe vir die dinge wat God reeds vergewe het. Onthou vandag, in Jesus Christus is daar nuwe lewe. Laat jou verlede by die kruis, laat jou mislukkings daar, laat jou skuld en jou skaamte daar. Die een wat jou gered het, is ook die een wat jou vrymaak. Here, vandag besef ek net nog meer dat ek sonder U verlore sou wees. Dankie vir U onvoorwaardelike liefde, liefde wat my gevind het toe ek verlore was. Dankie dat U my nie net red nie, maar my ook vrymaak. Help my om elke dag in die vryheid te lewe wat Jesus vir my gekoop het. In Jesus naam. Amen.